leuns is die leuen wat ek ontdek het, wat nogal opgeteken is in van die belydenisskrifte van die protestantse kerke. Dit is iets wat ek nog altyd aan vasgehou het, waarmee ek groot geword het, en wat ek geleer het en self verkondig het, totdat ek met 'n skok moes ontdek, maar dit wat die kerk sê die Katolieke glo, is eintlik nie wat die Katolieke glo nie. Dis 'n leuen. Dis 'n karikatuur wat geskep word van die Katolieke kerk. Amen, amen, ek sê vir julle, hy wat glo, het die ewige lewe. Ek is die brood van die lewe. Julle vaders in die woestyn het die manna geëet en nogtans gesterwe. Maar die brood wat uit die hemel neerdal, sodat niemand daarvan kan eet en nie sterf nie, is dit. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy vir ewig leef. En die brood wat ek sal gee, is my liggaam wat ek vir die lewe van die wêreld gee. Die Jode het toe onder mekaar gestry en gesê, hoe kan hy sy lewe vir ons gee om te eet? Daarop sê Jesus vir hulle, amen, amen, ek sê vir julle, as julle nie die liggaam van die Seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle nie. Wie my liggaam eet en my bloed drink, het die ewige lewe. En ek sal hom op die laaste dag laat opstaan, want my liggaam is ware voedsel en my bloed is ware drank. Wie my liggaam eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Johannes 6 vanaf vers 47 tot vers 56. In vandag se gesprek praat ons oor die sakrament van die Eucharistie. Vir ons as Katolieke is dit 'n ongelooflike, fantastiese, wonderlike, belangrike sakrament. Vir ons is hierdie sakrament in die eerste plek, is dit die bron, die oorsprong van ons geloof, en dit is ook die toppunt, die doel van ons geloof. Die sakrament van die Eucharistie is vir ons die tweede sakrament van inlywing. Daarmee bedoel ons dat soos wat die sakrament van die doop die sakrament is wat jou inbring in die kerk in, wat jou inbring in die liggaam van Christus in, so is die sakrament van die Eucharistie dan die sakrament wat jou voed en jou laat opgroei, nader laat kom aan Christus. Dis die deelneme in Christus ook. En dan is daar die vormsel. Dis die derde sakrament van inlywing. Hierdie groep sakramente, die sakramente van inlywing, die doop, Eucharistie en vormsel. Nadat ek tot wedergeboorte gekom het, gegroei en geonderrig is en gevorm is, ook deur die Eucharistie, nou kan ek daarvan gaan getuig voor die gemeente, dat ek omvorm is, gevorm is tot Christus. En dan kan ons in protestantse taal sê, belydenis van geloof aflê in die gemeente. Maar wanneer ons van die Eucharistie praat as die tweede sakrament van inlywing, bedoel ons nie daarmee 'n rangorde van belangrikheid nie. Dit gaan nie oor 'n rangorde van belangrikheid tussen die sakramente nie. Nee. Dit gaan bloot eenvoudig dat dit die tweede sakrament in 'n lewenswyse is. Want die eerste sakrament waardeur ek toegang het tot die kerk, tot die liggaam van Christus, 'n Christelike lewe, is logies. Stap vir stap is dit die doop. Nie omdat dit die minste belangrik is nie, nie omdat dit die meeste belangrikste is, of wat ook al nie, het gaan nie oor rangorde nie, maar dit is die logiese vloei van die Christelike lewe. En so is die logiese vloei van die Christelike lewe, die tweede sakrament is dan daardie sakrament van die Eucharistie. Vir ons is die sakrament van die Eucharistie, soos wat ek gesê het, ook dan die bron en die doel. Die Engels sê die source en summit van ons geloof. In die Heidelbergse Katekismes, ek gaan nou daai lees, dis 'n protestantse belydenis, maar in die
Katekismes van die Katolieke Kerk, die Katekismes van die Katolieke Kerk in paragraaf 1324. Daar word dit baie mooi duidelik gestel, the Eucharist is the source and summit of the Christian life. En ek lees dit in Engels, want ons het nie 'n amptelike Afrikaanse vertaling nie. Dit is die bron, alles kom daaruit, en alles vloei daarheen terug. Hoekom? Want dit gaan oor wie die Eucharistie is, naamlik Christus. En die Bybel leer ook vir ons dat alles vloei uit Christus en dit vloei na hom toe terug. In hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Ook sou ons kon sê dat as ons nou teruggaan na die Ou Testament toe, na God toe, Christus wat die tweede persoon is van die goddelike drie-eenheid, daarom God, alles wat bestaan nie sonder dat hulle nie deur hom ontstaan het nie, sê Johannes 1. In die begin was die woord was God, en die woord was by God, en die woord was self ook God. En alle dinge wat bestaan het deur hom ontstaan. Christus is ook skepper. Alles kom uit hom uit. As mens is ons taak om alles terug te draai na God toe. En ons doel is Christus, om een te word met God, deel te kry in die goddelike natuur, sê 2 Petrus 1 vers 4. Daarom sien ons ook in die heilige mis, in die erediens, hoe dat ons brood en wyn na die altaar toe neem, voordat ons kom in die liturgie van die Eucharistie. Daardie vrug van die aarde en menslike arbeid. Daardie elemente wat ons nou opbring na die altaar toe, verteenwoordig die hele stoffelike wêreld. Ons bring dit na God toe, ons bring dit in na God toe. Dit is alles deel van hierdie liturgiese drama waaraan ons deelneem, om so ook ons taak as priesters van die Here na te kom. Ons bring alles na die Here toe. Die source and summit, die bron en hoogtepunt, die doel van ons geloof, die Eucharistie. Vir ons is dit ongelooflik belangrik. Dit bring ons dan inderdaad ook by, wat is die Eucharistie vir ons? Vir ons is die Eucharistie nie maar net gewone brood en wyn nie. Ons glo dat as deel van 'n lewe van theosis, waar ons deel kry aan die goddelike natuur, waar ons verlossing daarin bestaan, soos 2 Petrus 1 vers 4 sê, dat ons deel kry aan die goddelike natuur, op 'n baie besonderse manier sien en beleef ons en neem ons daaraan deel ook in die Eucharistie. Want daar in die Eucharistie, tydens die heilige mis, tydens die liturgiese erediens van die heilige mis, sien ons, beleef ons, ervaar ons, wel op 'n bonatuurlike wyse, deur die misterieuse werking van God drie-enig, hoe dat gewone brood en wyn, en die bietjie water wat in die wyn gegooi word, hoe dat dit verander, meer word as wat dit is, verander in die liggaam en bloed van Jesus Christus. Om die waarheid te sê, dit verander tot die komplete Christus. Dit word vir ons Christus na liggaam en bloed, siel en goddelikheid. En dis belangrik. Vir ons is die Eucharistie nie maar net 'n metafoor nie. Dis nie maar net hierdie moderne woordjie van simbool nie. Dis nie maar net 'n plekhouer vir iets anders nie. Dis nie maar net iets wat my maar net laat dink aan iets anders nie. Vir ons is dit 'n fisiese realiteit, 'n fisiese geestelike realiteit. Ons het hier te doen met Christus. In paragraaf 1374 van die Katekismes van die Katolieke Kerk leer ons dat in the most blessed sacrament of the Eucharist, the body and blood, together with the soul and divinity of our Lord Jesus Christ, and therefore the whole Christ, die hele Christus, is truly, really and substantial contained. Die komplete Christus, liggaam en bloed, siel en heiligheid en goddelikheid is waarlik, regtig en substansieel, fisies, letterlik, contained. 'n bonatuurlike wonderwerk wat in elke heilige mis plaasvind. Dit is nie maar net 'n deeltjie van Christus wat ons daar het nie. Dit is die komplete Christus. Nou sou iemand kon vra, maar nommer 1, hoe is dit moontlik? Hoe is dit moontlik dat dit gebeur? Nommer 2,
Beteken dit dan nou as Christus hierna toe kom, by hierdie heilige nagmaal, hy is nou weg in die hemel aan die regterhand van die Vader, en ek dog dan nou die Bybel sê, hy is besig om vir ons in te tree by die Vader aan die regterhand. Christus, dis 'n misterie, dis 'n wonderwerk. Christus verlaat nie die regterhand van die Vader nie. Op 'n bonatuurlike manier sou ek het probeer beskryf as om te sê, Christus maak sy liggaam wat daar is in die hemel ook hier teenwoordig. Dis nie 'n of nie. Dis 'n en. Dis 'n beide. Hy is daar en hy is hier. Nie net op 'n onsigbare bonatuurlike wyse nie, maar ook op die letterlike manier. En daar's niks in die Bybel wat vir ons sê dat dit buite God se vermoë is om sy liggaam, daardie verheerlikte menslike liggaam van hom, meer te maak nie. Het hy dan nie die stoflike van brood en visse vermeerder en die mense gevoed daar by die meer van Galilea nie? En as hy die vermoë het om daardie stof van die aarde wat te meer te maak as wat dit was, sodat hy 'n skare van duisende mense kon voed, kan hy dan nie sy eie liggaam meer maak nie? Is dit dan onmoontlik dat hy sy eie liggaam meer kan maak, sodat hy tegelijkertyd bly in die hemel, maar ook op die altaar tydens die heilige mis is? Nie? Dink 'n bietjie daaraan. Katolieke glo nie dat Christus maar net nou die hemel verlaat nie. Dis ook hoe ons verstaan dat hy by elke heilige mis reg oor die wêreld ook gelyktydig sou wees. Nie net omdat hy God is nie, maar omdat hy as God die vermoë het om daardie stoffelike liggaam van hom wat hy nog steeds het, te vermenigvuldig, as ek dit nou maar so kan sê. Om dit te vermenigvuldig, want hoe anderste, my taal is gebrekkig, maar hoe anderste? Want as hy daardie visse en broodjies wat die seentjie gebring het, by die see van Galilea kon meer maak, sodat skares mense gevoed kan word, dan glo ons as Katolieke, dat God steeds die vermoë het en dit nie verloor het ergens langs die pad nie, maar dat hy steeds sy eie liggaam meer kan maak, ook meer kan maak, sodat ons in die Eucharistie nie 'n deel van Christus ontvang nie, maar die komplete Christus ontvang. Dit is belangrik om te onthou, wanneer ons dan nou die vraag kry, maar as ons glo dat dit letterlik Christus is dit dan nie kannibalisme nie? Is dit dan nou nie kannibalisme nie? En die antwoord is bloot eenvoudig nee. Want in kannibalisme het ons te doen met hierdie biologiese aspek, waar 'n menslike liggaam, wat hopelik dood is, op 'n biologiese manier geëet word, en dan word hierdie liggaam dan vernietig. Maar dis nie wat die Eucharistie is nie. Ons het nou nie hier te doen as sulks met die fisiese vernietiging van die liggaam van Christus, in die sin van dat ons die oor van die Here eet, en nou eet ons die pinkie, en dan eet ons die toon van Christus, en elkeen wat in die ry staan by die Eucharistie kry 'n gedeelte van Christus nie. Nee, dis nie wat ons glo nie. Dis nie wat ons glo nie. Soos wat God die stoffelike gebruik het om vir sy seun 'n liggaam te gee, soos wat God die stoffelike gebruik het om vir homself 'n liggaam te kry, sodat daardie liggaam dan verenig is met die siel, met die goddelikheid van Christus. Die wyn en die brood is die stoffelike wat deur God gebruik word om vir hom 'n liggaam te skep tydens elke heilige mis, sodat ons die komplete Christus kan ontvang tydens die heilige mis. En dis belangrik, as hy die stof van die aarde kan gebruik om vir hom 'n liggaam te maak, en ons sien en hoor en vat aan daardie liggaam, soos wat Johannes mooi sê in sy brief, en dit is Christus, dan sê ons, God het steeds die vermoë om die stoffelike van wyn en brood te gebruik, om daarmee vir hom 'n liggaam te maak, sodat hy ook dan na ons toe nou kan kom tydens elke heilige mis, as die komplete Christus. So dit verskil van kannibalisme. Ook omdat dit sakramenteel van aard is. Dit is 'n onbloedige iets, terwyl kannibalisme gewoonlik nie sakramenteel is nie en baie bloedig is.
Dis nie maar net 'n beskadiging van Christus se liggaam wat ons in die Eucharistie het, asof dit nou, ek vernietig nou Christus se liggaam nou maar net nie. Dis 'n een word met Christus se liggaam, en die totale Christus, is die totaliteit van Christus. Tog is dit nie simbolies nie. Tog is dit nie simbolies in die moderne sin van die betekenis van die woord nie. Want die ou betekenis verskil van die nuwe betekenis, sodat mense dit in algemeen gebruik nie. Dis nie onletterlik nie. Dis nie onletterlik nie. Dis nie maar net 'n dink aan nie. Dis baie letterlik. En ons sien spatsels daarvan selfs in die Bybel. Wanneer Paulus in 1 Korintiërs 11 vers 27 die gemeente waarsku oor mense wat op 'n onwaardige wyse die nagmaal gebruik. Hy sê vir hulle daar in 1 Korintiërs 11 vers 27 dat wees baie versigtig. Wie op 'n onwaardige wyse die brood eet en uit hierdie beker van die Here drink, sal skuldig wees teenoor die liggaam en bloed van die Here. En as ons die hele hoofstuk lees, dan sien ons, hy praat daarvan mense wat siek is, wat doodgaan, omdat hulle op 'n onwaardige wyse die nagmaal vier. Nou as die nagmaal dan nou maar net hierdie metaforiese ietsie was, en nie letterlik die liggaam van Christus was nie, of as dit nie iets bonatuurlik was nie, hoekom sou die mense dan skuldig word as hulle op 'n onwaardige wyse dit eet en drink? Hoekom sou hulle siek word en doodgaan as hulle dit op 'n onwaardige wyse eet en drink? As daar nie iets bonatuurlik hier in die nagmaal is nie. En dis belangrik, dat die Bybel self wys vir ons, dat die kerk nog altyd die nagmaal as iets baie bonatuurlik verstaan het. Dat die kerk Jesus op sy woord geneem het as hy sê, dat dit is my liggaam en dit is my bloed. Dit is my liggaam en dit is my bloed. Ons sien baie mooi hoe dat Christus die nagmaal instel vanuit die Ou Testamentiese Pasga uit. Die nagmaal, die Eucharistie, en die woord Eucharistie beteken lofprysing, lof bring, om God te loof en te prys. Dankbaarheid, Eucharistie, dankbaarheid. Om dankbaar te wees, 'n aksie van dankbaarheid. Daardie nagmaal wat die Here instel, is vanuit die Pasga. Die Pasga as die, amper wil ek sê, die source en summit, die bron en hoogtepunt van die Ou Testamentiese sakramente, word tot 'n nuwe hoogtepunt gebring en tot vervulling gebring in die Eucharistie. Want dit waarvan die Pasga moes getuig, naamlik die lam van God, hy wat die sondes van die wêreld wegneem, hier is die lam van God, Christus, en hy neem dit in homself in, en die brood en die wyn van die Pasga kry opnuut nuwe betekenis, want dit is die brood en die wyn van die Pasga wat hy gebruik. En dit kry 'n totaal en al nuwe betekenis, wanneer dit hy word, wanneer dit hy is, en hy het vir sy disippels gee, en hy sê, neem, eet, dit is my liggaam, dit is my liggaam, dit is my bloed. Die Pasga wat vervul word in die Eucharistie. En Bishop Robert Barron sê, ook die Eucharistie word vervul in die lewe hierna, in die hemel, die bruilofsmaaltyd van die lam, en die meer, wat ons nog nie weet wat dit sal wees nie. Wanneer ons op 'n nuwe manier saam met God sal leef en wees. Nou, belangrik, wat gebeur tydens die Eucharistie? Ons glo dat op 'n baie elementêre op 'n atoomvlak dinge verander. Ja, dis wyn en brood, dit ruik soos wyn, dit lyk soos wyn, dit ruik soos brood, lyk soos brood, maar dit is nie, want op 'n transsubstansiële wyse, op 'n elementêre atoomvlak verander dit. Nou ons weet, alles wat bestaan, my beker, my boeke, die prente teen my muur, alles is atome. En as jy die atome se samestelling verander, dan kry jy iets anders. Nou, ek het nie wetenskap gehad op skool nie, maar ek onthou die bietjie wat ek gehad het, ons het geleer in skynat dat as natriumkloried se samestelling op 'n sekere manier is, dan is dit giftig en kan ons doodgaan as ons dit inneem. Verander jy daaraan, dan kry ons tafelsout. Dan kan ek dit eet en dan is dit nie giftig nie. Iets het verander by die elemente.
Iets het verander by die elemente, sodat dit iets anders te word. En dis ook wat ons glo van die Eucharistie. En ek sal nou sê, bietjie meer praat daaraan. Maar net eers hierdie vraag. Kan iets tegelijkertyd bonatuurlik en geestelik wees en letterlik fisies? Nou, ons kry dit dikwels die wêreld waaruit ek kom, ook die protestantse agtergrond waarin ek groot geword het, voordat ek katholiek geword het, dat ons dikwels te doen het met hierdie raamwerke van teenstrydigheid. Teenoorgesteldes wat teenoor mekaar geplaas word, asof het glad nie kan oorvleuel nie, niks met mekaar te doen kan hê nie. En protestante is baie lief daarvoor om geestelike dinge en fisiese dinge teenoor mekaar te stel, asof dit niks met mekaar te doen het nie. Veral wanneer dit kom by die Eucharistie. Geestelik bonatuurlik kan nou nie letterlik fisies wees nie. En daarom is dit absurd om dan te sê dat die wyn en die brood nou ook letterlik en fisies Christus kan wees. Maar raai wat? Die enigste ander groepe voor die reformatie wat dit gedink het, was die ketters, naamlik die dosietiste en die gnosticiste. En dit is dalk iets wat ons in ag moet neem. Voor die reformatie was dit die ketters, die gnosticiste en die dosietiste, wat gesê het dat die stoffelike en die geestelike niks met mekaar te doen kan hê nie, en God daarom nie met die stoffelike werk nie, die sakramente is onbelangrik, en selfs die inkarnasie van Christus is nonsens. Christus was nie regtig God nie, of hy het nie regtig 'n liggaam gehad nie, want God bemoei hom nie met die stoffelike nie. So ons moet baie versigtig wees vir hierdie denke dat iets wat geestelik bonatuurlik nie letterlik fisies kan wees nie. Want daar's baie dinge in die lewe wat wel bonatuurlik is, geestelik is, maar tog realisties letterlik ook is. Waar daar 'n oorvleeling is. En kyk ons ook na die oorspronklike betekenis van die woorde geestelik, bonatuurlik en fisies, dan sien ons daar is inderdaad dinge wat 'n oorvleeling is. Die hele bedoeling van die Ou Testamentiese tempeldiens, daar waar hemel en aarde by mekaar kom, dis fisies tent, dis fisiese hout wat gebruik word om die tentstruktuur te maak, om die verbondsark te maak. Dis letterlike goud, maar omdat dit binne die tempel of binne die tabernakel opset is, daarom is dit net daar vir geestelike gebruik. Dis nie nou daar vir sekulêre, profane gebruik nie. Dis heilige goeders, wat deel in die bonatuurlike, wat tergelykertyd die identifikasieplek van die bonatuurlike is. Sien jy die tempel, dan sien jy God se teenwoordigheid. Daardie oorvleueling tussen die letterlike en die fisiese. Maar kom ons dink na 'n paar ander voorbeelde en ek gaan nou 'n paar ander goeders noem. Dink byvoorbeeld aan 'n huwelik. Paulus sê dat daar is iets bonatuurlik aan 'n huwelik in Efesiërs 5 vers 27. Dat 'n huwelik is 'n afbeelding van Christus se verhouding met sy kerk. My en my vrou se huwelik is 'n afbeelding van Christus se verhouding met sy kerk. Daar is iets fisies aan 'n huwelik. En die fisiese bereik sy hoogtepunt sekerlik in die seksuele. Maar 'n huwelik is baie meer, daarom sê die kerk dis 'n sakrament. Dit is hierdie bonatuurlike plek van lewegewing ook. Dis meer as net twee mense wat mekaar se hande vashou. Dis hierdie bonatuurlike en fisiese ding. En niemand sal dit ontken nie. So hoekom wil ons ontken dat die Eucharistie letterlik die liggaam en bloed van Christus kan wees? Dit kan nou nie letterlik dit wees nie, dis net 'n bonatuurlike. Hoekom kan dit nie tegelykertyd bonatuurlik en letterlik wees nie? As 'n huwelik dit kan wees. My handtekening, as ek my handtekening op papier maak, dan is dit 'n letterlike ink op papier skets wat ek maak. Maar daardie ink op papier skets, wat nou letterlik is tegelykertyd baie meer as 'n letterlike. Daar's 'n hele bonatuurlike wetsaspek betrokke by my handtekening. Soveel so dat ek aangeklaar kan word as ek iemand anderste se ink op papier handtekening vat
en ek daarmee rondloop, dan is dit bedrog. Hoekom? Want my fisiese letterlike handtekening is meer as net iets fisies letterlik. Dit is tegelijkertijd ook iets bonatuurlik. My handtekening. Dit is hoe landswette werk. Landswette is meer as net ink op papier. Daar's 'n bonatuurlike krag agter landswette. Anders sou dit niks beteken nie. En die hof is verteenwoordig daardie bonatuurlike krag agter die landswette. So as ons dit sou aanvaar, waarom kan ons nie dan aanvaar dat die Eucharistie tegelijkertijd letterlik en bonatuurlik is nie? Daarom moet ons besop vir die protestantse redenasie dat Christus sê, my woorde is gees en lewe. En as hy sê, my woorde is gees en lewe, dan beteken dit, as hy sê, my liggaam en bloed, dan is dit eintlik net geestelik, en dan sê ons geestelik is nie regtig letterlik nie. Geestelik beteken nie letterlik nie. Dis hoe protestante dit sê. Op grond van wat? Op grond van wat? Op grond van hierdie raamwerk van valse teenstellings, asof die geestelike en die bonatuurlike nie letterlik fisies kan wees nie. Maar wat dan van my handtekening? Op grond van wat moet Christus se woorde nou maar net metafories wees? Dis duidelik vanuit die gedeelte wat hy skryf, dat dit nie maar net metafories is nie, want die Griekse woorde wat hy gebruik gaan oor knaag en kou en afskeur, soos wat honde eet. Dis baie duidelik vanuit die ander plekke, soos ek is die deur, dat hy baie duidelik metafories praat. Dis baie duidelik dat hy metafories praat. As Jesus nie letterlik bedoel het wat hy sê in Johannes 16, hoekom het die mense weggeloop? Toe hulle vir hom vra, Here, maar ons verstaan nou nie, hoe is dit nou moontlik dat ons u fisies moet eet? Hoekom het hy nie vir hulle gesê, toe maar man, ek bedoel dit eintlik net simbolies, metafories nie. Hy doen nie dit nie. Inteendeel, hy hou vas. En hy sê, die Engels, hy double down, hy hou vas, hy sê, nee, wie nie my liggaam eet nie, en my bloed drink nie, kan nie aan my deel hê nie. Ons moet baie versigtig wees om te dink dat iets geestelik bonatuurlik kan nie letterlik ook wees nie. Daar's geen rede op grond van die Bybel om dit te sê nie, en nie eers volgens die oorspronklike betekenis van selfs die Afrikaanse woorde nie. Inteendeel, in die oorspronklike betekenis is daar 'n oorvleeling. Maar dit is die protestantse denkraamwerk van valse teenstellings wat maak dat ons verkeerde persepsies begin kry het oor die nagmaal, oor die Eucharistie. Goed, nou, maar wat het die vroeë Christelike kerk geglo? Het die vroeë Christelike kerk geglo dat dit letterlik die liggaam en bloed van Christus is? Of is dit 'n uitvindsel later van tyd deur die Katolieke kerk? Onlangs weer lees ek 'n artikel geskryf deur gereformeerde protestante wat die stelling maak en sê dat al sou die vroeë kerkvaders wel van die nagmaal praat as die liggaam en bloed van Christus, het hulle eintlik nie daarmee iets letterlik bedoel nie, want nommer 1, ons haal hulle selektief aan, dis wat protestante graag doen, hulle haal die kerkvaders baie selektief aan, net soos hulle die Bybel selektief aanhaal, en hulle verander woorde se betekenis, en maak dan asof dit iets anders te beteken. En hulle sal sê, omdat hierdie kerkvader wel die woordjie geestelik op party plekke gebruik, moet geestelik nou beteken, dit kan nie letterlik wees nie, en ons het nou net daaroor gepraat, dit kan, maar protestante dink dat omdat geestelik moet beteken, verkeerdelik moet beteken, dit kan nie letterlik wees nie, bedoel die kerkvader, al sê hy liggaam en bloed, dit nie letterlik nie, maar eintlik net metafories. Dis wat die hele artikel argumenteer. En dan gaan die artikel aan om te sê, dat die idee van 'n verandering by die brood en die wyn, het nou maar eers by Thomas Aquinas gekry, en dan verkeerdelik het die Katolieke dit verder uit hulle duim uitgesuig, en die konsilie van Trent nou vir die eerste keer gebruik die woord transsubstansiasie. En hierdie hele leerstelling van dat die Eucharistie word die wyn en die brood word die liggaam en bloed van Christus, is 'n latere Katolieke uitvindsel wat nie by die vroeë kerk voorkom nie. Wel, ek het nuus vir daardie skrywer van die artikel. Jy moet maar weer gaan lees. Is dit so dat
die konsilie van Trent die woord transubstansiasie vasmaak? Ja. Is die woord konsubstansiasie of transubstansiasie gebruik voor Thomas Aquinas om die Eucharistie te beskrywe? Nie regtig nie. Thomas Aquinas kom en hy praat van die transubstansiasie, om wat te sê? Om te sê dat tydens die heilige mis, met die gebed van konsekrasie, onder die werking van die Heilige Gees, op 'n bonatuurlike wyse, verander die wyn en die brood in die liggaam en bloed van Christus. Iets in die elemente, iets in die substansie verander, sodat die wyn en die brood nou nie meer brein en brood is nie, maar liggaam en bloed van Christus. En dan ook nog siel en goddelikheid. Want dis daar. Dis nie net liggaam en bloed nie, dis siel en goddelikheid van Christus, wat daar is. So dis nie net liggaam en bloed nie, dit is ook siel en goddelikheid. Maar dis waar dat daardie woord nou deur Thomas Aquinas gebruik word, amper nou vir die eerste keer. Maar beteken dit dat die konsep nie voor die tyd daar was nie? Nee, kom ons gebruik 'n parallelle voorbeeld. Triniteit, drie-eenheid. Die woord kom nie eers in die Bybel voor nie. Die eerste persoon wat gebruik is Irenaeus, so in die laaste helfte van die 2de eeu. Beteken dit die Christene voor die tyd het nie geglo in die drie-eenheid nie? Nee, hulle het geglo in die drie-eenheid, al het hulle nie die woord Trinitas gebruik nie. En al was die konsilie van Nicea die eerste konsilie in 325 wat die Triniteit vasgemaak het as 'n geloofkonsep, weet ons mos nou dat die Christene voor die tyd het aan die drie-eenheid geglo. Dit was die ketters wat dit nie wou aanvaar nie. So, hoekom as dit kom by die Eucharistie, hoekom is protestante dan so lief daarvoor om te sê, nee, transubstansiasie is 'n latere uitvinding, want die woord is nooit voorheen gebruik nie. Die konsep was nog altyd daar reg van die begin af. Wat is die konsep? Die konsep van transubstansiasie is dat in die elemente, in die substansie, in die elemente, verander die wyn en die brood, sodat dit nou die komplete Christus word. Daardie konsep, hierdie konsep, my liewe broer en suster, my liewe protestantse vriend, was nog van die begin af daar. Kom ons kyk na 'n paar kerkvaders. Justinus die martelaar in die jaar 155 sê baie duidelik dat nie maar net as gewone wyn en brood drink ons en eet ons en ontvang ons die Eucharisties nie, maar as Jesus Christus. Ek lees vir julle in Engels wat hy skrywe in sy First Apology in hoofstuk 66. For not as common bread and common drink do we receive these, but in like manner as Jesus Christ our Saviour, having been made flesh by the word of God, had both flesh and blood for our salvation. So likewise have we been taught that the food which is blessed by the prayer of his word is the flesh and blood of that Jesus who was made flesh. Iets sien ons duidelik hiervan, daar's 'n verandering wat plaasvind. Dis nie maar net gewone brood en wyn nie, daar's nou iets wat verander wanneer daar die gebed van heiliging is. Dan kry ons ook by Irenaeus van Lyon in ongeveer die jaar 180. Hy argumenteer teen die ketters, die dosietiste en die gnostisisme wat nie wou aanvaar dat stof en God met mekaar te doen het nie, en dat Jesus waarlik God was nie, of dat hy 'n ware menslike liggaam gehad het nie. Maar hy skrywe, the bread over which thanks have been given is the body of their Lord, and the cup his blood. When therefore the mixed cup and the baked bread receives the word of God, and becomes the Eucharist of the blood and body of Christ, how can they say that the flesh is incapable of receiving the gift of God? Ons lees daar dat hierdie wyn en brood wat die woord van God ontvang en word en becomes. Klink dit nou soos 'n verandering wat plaasvind of nie? Ons lees dit in Against Heresies.
boek 4, 18, 5. Daar lees ons dit. 'n verandering wat plaasvind. Johannes Chrysostomos in 407 praat baie duidelik van die woord transformasie. Wat is transformasie anders as 'n verandering wat plaasvind? My liewe protestantse vriend, wat wil sê dat die konsilie van Trent het dit eers uitgedink. Hy sê baie pertinent, daar's 'n transformasie van die wyn en die brood wat plaasvind. Ambrosius in 397, hy praat daarvan dat tydens die heilige mis die gebed van konsekrasie, die gebed van heiliging, wat die power to change het, dat daar is 'n verandering van die elemente wat plaasvind. Nou, elemente, die Grieks en die Hebreëus en die Latyn en die oorspronklike, element en substansie is dieselfde ding, ousia. Die element en substansie is dieselfde ding. Dis in protestantse denke dat ons hierdie goed wil losmaak van mekaar. En dan wil ons sê, nee, maar Trent het nou vir die eerste keer uitgedink. Daar's 'n verandering wat plaasvind. Clemens van Alexandrië praat van dat die Eucharistie is gelyktydig, fisies en geestelik. Fisies en geestelik. Hippolytus van Rome skryf in 235 na Christus, skryf hy oor hoe dat daar tydens die heilige mis, tydens die liturgie gebid word, dat die Heilige Gees kom en die wyn en die brood verander en maak, change, to make it into the body and blood. Klink dit soos 'n verandering wat plaasvind of nie? To make it into. Cyril van Jerusalem, since he himself has declared and said of the bread, this is my body, who shall dare to doubt any longer? And since he has affirmed and said, this is my blood, who shall ever hesitate? En dan sê hy ook, after the invocation of the Holy Spirit, the bread becomes the body, and the wine becomes the blood. After the invocation, nadat die Heilige Gees aangeroep word. Becomes, dit klink ons nou soos 'n verandering wat plaasvind. Ignatius van Antiochië praat ook van mense wat nie die nagmaal wil gebruik nie, in 107 na Christus, omdat hulle weier om te aanvaar dat dit letterlik die liggaam en bloed van Christus is. Gregory of Nyssa skryf in sy groot katekismus, hoofstuk 37, sê hy, dit is eers gewone brood en wyn. Tydens die heilige mis, ons sien dit vandag nog, bring mense die gawes van wyn en brood, vrug van die aarde en menslike arbeid, na die priester toe. Hy ontvang dit in persona Christi, in die persoon van Christus. Die gebed van konsekrasie word gevra wanneer die priester sy hande so oor die wyn en die brood hou, en daar word gebid en gevra dat God nou dit sal verander. May it becomes for us the bread of life. Dat dit verander en vir ons die voedsel van die ewige lewe word, die drank van die ewige lewe word. En Gregory of Nyssa praat daarvan hoe dit verander sakramenteel. Basil die Grote, 379, made into the body and blood. 'n transformasie, 'n verandering. Dis niks anders as wat die konsilie van Trent skrywe nie. Die konsilie van Trent wat dan sê, ook in die Katekismus, paragraaf 1376, by the consecration of the bread and wine, a conversion takes place of the whole substance of bread into the substance of the holy body of Christ our Lord, and of the whole substance of the wine into the substance of his blood. Paragraaf 1376 van die Katekismus van die Katholieke Kerk. Ek lees dit weer. By the consecration of the bread and the wine, a conversion takes place of the whole substance of the bread into the substance of the body of Christ our Lord, and of the whole substance of the wine into the substance of his blood. Dit is, hier die paragraaf wat ek nou gelees het, herhaal presies wat die vorige kerkvaders sê. Maar weer eens, is vir my altyd so hartseer, dat mense wat die Katholieke Kerk wil beveg, nie eerlik is met wat die Katholieke Kerk sê nie. Dit was eers Luther, Calvin en Zwingli wat iets anders begin leer het, in die voetspore van Raai van Wie, die Dosietisme en die Gnostisisme, die ketters
van die vroeë kerk. Daardie mense wat nie wou aanvaar dat die stoffelike en die goddelike iets met mekaar te doen kan hê nie. Dis hulle nasate amper wat nou kom en binne die protestantisme wil kom sê dat die stoffelike nie ook goddelik kan wees nie kan meng met die goddelike nie. Daarom, Luther, interessant genoeg, die konsubstansiasie, hy aanvaar dat Christus is onder en deur die brood en die wyn teenwoordig, maar dit is nie Christus nie. Dit is maar metafories so, maar hy is daar. So hy is nader aan die katholieke kerk. Calvin so 'n stapie verder, dis net metafories, ons dink maar net aan, Christus is daar as gasheer, maar ons neem aan hom deel in en deur die geloof, eet en drink ons om. Zwingli, as dit 'n metafoor, eenmal 'n jaar, het ons dit, en Zwingli se invloed in die algemeen is baie sterk. Alle protestante sal vir jou sê, die sakramente is nie belangrik vir redding, eintlik nie, behalwe die ouens wat groot doop, sou dit daarom sê dat die doop red, maar nagmaal, dis nie nodig vir redding nie, dis belangrik, dis goed, dis mooi en alles, en ons het verskillende van vlakke wat ons glo oor die sakrament van die nagmaal, maar ten diepste, dis nou nie so belangrik as deel van die essensie van die geloof nie. En daarom mag ons maar as protestante verskil ook daaroor, sou hulle redeneer, terwyl ons as katholieke sê, dit is eintlik deel van die essensie van geloof. Maar Zwingli, Calvin en Luther het nou vir die eerste keer weer met die reformatie gebreek met wat die kerk nog altyd geleer het, ver weg van wat Basil, Athanasius, Ambrosius, Irenaeus en Clemens en daardie kerkvaders sê. Gregory van Nyssa. Hulle het gebreek met die vroeë kerkvaders. En dit is belangrik om dit aanvaar en om dit te verstaan. Die vraag kan nou ontstaan, maar as katholieke glo dat daardie brood en wyn op die altaar is Christus, en ons noem dit 'n offer, beteken dit dan nou nie dat ons Christus herhaaldelik ooroffer nie? En dit, my liewe broers en susters, is deel van die verkeerde persepsies oor die katholieke kerk. Dit is ongelukkig so, dat daar ook 'n klomp onwaarhede oor die katholieke kerk bestaan. Nie net wanpersepsies nie, maar absolute leuns. En een van daardie leuns is die leuen wat ek ontdek het, wat nogal opgeteken is in van die belydenisskrifte van die protestantse kerke. Dit is iets wat ek nog altyd aan vasgehou het, waarmee ek groot geword het, en wat ek geleer het en self verkondig het, totdat ek met 'n skok moes ontdek, maar dit wat die kerk sê die katholieke glo, is eintlik nie wat die katholieke glo nie. Dis 'n leuen. Dis 'n karikatuur wat geskep word van die katholieke kerk. En dis toe ek hierdie leuen ontdek, dat die eerste domino geval het, en ek besef dat ek is oor 'n grens, en het ek liewer nou nie geweet wat ek weet nie, want nou dat ek dit weet, kan ek nie bly waar ek is nie. Ek het met my kollegas daaroor gepraat, en dan sal mense vir jou sê, ag nee, wat, die katholieke kerk lieg nog steeds. Maar hier staan dit swart op wit, nee, hulle lieg nog steeds. Of, die ander ene, ag nee, wat moet nou nie die belydenisskrifte so ernstig opneem nie, ons hoef dit mos nou nie te glo nie, dit was die ander houding. Of net 'n ignorering daarvan. Dis hoe kollegas gereageer het, toe ek vir hulle oor hierdie leuen gevra het. Nou wat is die leuen? Die meeste protestante, net laasweek het ek weer die aantuiging gekry, dat katholieke glo nie aan die eenmalige offer van Christus nie, maar dat in elke heilige mis moet Christus weer 'n keer geoffer word. En dan moet jy vir hulle sê, nee, dis nie waar nie. Christus het eenmaal gesterf, en ons glo aan die eenmalige offer van Christus, wat genoegsaam is vir die sondes, en die versoening van alle mense wat geleef het, en nog sal leef. Die totale skepping word deur die eenmalige offer van Christus versoen met God die Vader. Dis wat Hebreërs ons mooi leer, en ander plekke ook in die Bybel, en dit is wat die katholieke kerk inderdaad bely. Ons bely dit. Ons bely dit in die katekismus, baie duidelik, onder andere in paragraaf 1367, dat a single once and for all sacrifice, 'n eenmalige offer van Christus. Dis die taal wat die katekismus gebruik van die katholieke kerk. Maar nee,
Wat sê protestante? Protestante sê verkeerdelik dat die katholieke kerk Christus elke keer offer. En hierdie leuen is so ingebed in protestantisme, dat dit selfs deel vorm van die Heidelbergse katekismus, Sondag 30, vraag en antwoord 80. Daarin kry ons die valsheid van dit wat die katholieke kerk kwansuis sou glo. Hoor nou hier. En die Heidelbergse katekismus is geskrywe na die konsilie van Trent. En raai wat, die konsilie van Trent praat baie duidelik van die eenmalige offer van Christus en verduidelik wat gebeur tydens die heilige mis, maar ten spyte daarvan ignoreer die protestante dit en skryf hulle hierdie leuen neer en maak dit 'n belydenis en sê, die nagmaal is mooi, die katholieke Eucharistie is 'n sonde en 'n afgoderry, want hulle glo nie aan 'n eenmalige offer van Christus nie. Hoor hier. Wat is die onderskeid tussen die nagmaal van die Here en die Romeinse mis? So, die nagmaal van die Here en die Romeinse mis. Die nagmaal, sê hulle dan, betuig aan ons dat ons volkome vergewing van al ons sondes het, terwille van die enige offer van Jesus Christus, wat hy eens en vir altyd aan die kruis gebring het, en dat ons deur die Heilige Gees in Christus ingelyf word, wat nou na sy menslike natuur in die hemel en aan die regterhand van die Vader is, en daardeur hom aanbid wil word. Dis ook 'n slaan teen die gedagte dat Christus teenwoordig word, maar ook wat ons het, waar ons die tentoonstelling het van van Christus by adoration. Dis dalk 'n gesprek vir iets later, maar dis ook daarteen gemik. So, wat sê hulle nou? Christus is in die regterhand van God, hy tree vir ons in as priester, hy kan nie hier wees op aarde nie. Sê wie? Sê wie? Waar is jou Bybelteks? Waar is jou bronverwysing in die Bybel uit? Dat hy nie sy liggaam kan meer maak, soos hy die brood en die vis vermeerder het nie. Ons glo ook hy sit in die regterhand van die Vader, en hy tree vir ons in. Sy priesterskap is eenmalig, dit het tog nooit gestop nie. Christus se versoeningswerk aan die kruis is nie vasgevang in die jaar 30 na Christus toe hy sy asem uitblaas aan die kruis nie. Daar's 'n opstanding, daar's 'n hemelvaart, daar is die opneem van die stoffelike in die goddelike drie-eenheid in, waar Jesus as die gekontinueerde priester binne die orde van Melchisedek vir ewig vir ons met sy eenmalige offer versoening doen. En raai wat? Dis by hierdie hemelse erediens wat die heilige mis elke keer inskakel wanneer ons die heilige mis het. Daarom glo ons in ons katekismus, in ons liturgie, dat hemel en aarde saamtrek. Daarom ons priester tree in persone Christi op. Hemel en aarde kom saam. Hemel en aarde kom saam. Daarom in 'n heilige mis sit ons nie maar net as 30 lidmate hier mekaar in warm broei nie, met 'n priester nie. Nee, daar gebeur iets bonatuurlik. Die kerk van alle eeue, almal sit saam oor tyd en ruimte deur en word opgetrek deur die genade van God in die hemelse erediens in. En ons is saam met die engele in die kerk van alle eeue voor die troon van Christus. Nou, watter leuen vertel protestante onder andere dan oor die katholieke kerk wanneer dit kom by die Eucharistie? Hoor wat sê die Heidelbergse katekismus verkeerdelik. Die Romeinse mis teenoor die nagmaal daarenteen leer dat die lewendes en die gestorwenes nie deur die lyding van Christus vergewing van sonde het nie. Waar is die bron? Ek sien nie dat daar 'n bron aangehaal word waar die katholieke kerk dit in een van hulle konsilies sê nie. Ek sien ook nie 'n katekismus aanhaling om te sê, aha, hier sê die katholieke, Christus se eenmalige offer is nie genoegsaam nie. Dat die lewendes en die gestorwenes nie deur die lyding van Christus vergewing van sonde het nie, tensy Christus nog daagliks vir hulle deur die priesters geoffer word. Verder, dat Christus liggaamlik in die brood en wyn aanwesig is en herhalwe aanbid moet word. Die mis is dus niks anders as 'n verloning van die enige offer en lyding van Christus nie, en is 'n afgoderry. Dis 'n vervloekte afgoderry. Want ons glo kwansuis nie aan die eenmalige offer van Christus nie. Maar ek het geleer, selfs as 'n dominee wat 'n skripsie moes doen, dat jy altyd
bronverwysings moet hê, anders kan ons jou nie glo nie. Waar is jou bronverwysings, meneer Dominee? Waar is dit? Waar is jou bronverwysings, meneer Heidelbergse Katekismus? Maar daar's geen nie. En die beste van alles is, die Konsilie van Trent het reeds vergader voor die Heidelbergse Katekismus opgestel is. Maar die mense wat dit opgestel is, onder andere Guido de Breze en al daai mense, het nie hulle huiswerk gaan doen nie, want hulle wou nie. Hulle wou nie, dis te lekker om te lieg oor die Katolieke Kerk. Dis te lekker om te lieg en leuns te verkondig oor die Katolieke Kerk. Karikatuurtjies te skep. Want anders het ons nie iets om oor te praat, as ons die waarheid moet praat. So nou maak ons eie strooipoppe op, asof dit die Katolieke Kerk sou wees. Geen bronverwysings nie. Dis die leuen wat ek moes ontdek. En wat my laat besef het, maar as die kerk hieroor, as die protestantisme hieroor kan jok en lieg, waaroor jok en lieg hulle nie nog nie? En toe ek die kerkvaders moes begin lees oor wat die kerkvaders nog altyd gesê het oor die Eucharistie en die offer van Christus en die erediens, toe besef ek maar, die protestantisme is ver weg van die vroeë Christelike kerk. Nee, die Katolieke glo inderdaad aan die eenmalige offer, maar hierdie eenmalige offer van Christus het buite tyd en ruimte ook plaasgevind. Dis nie vasgevang in die jaar 30 nie. Die offer van Christus is nog voor die grondlegging van die wêreld daar. Dis op grond van die offer van Christus dat mense oor tyd en ruimte heen gered word en gered is. Ons offer hom nie weer nie. Die teologie wat betrokke is, gegrond op die woord anamnesis in die Bybel, is dit. God is buite tyd en ruimte. Alle tyd en ruimte is tegelijkertydig voor hom. Alle tyd en ruimte is tegelijkertydig voor hom. Nou, die woord anamnesis beteken om dit wat in die verlede is te gaan haal en dit hier in te bring, sodat die mense hier en nou kan deelneem aan dit wat gebeur het. In hierdie geval, dit wat buite tyd en ruimte is. Dit wat buite tyd en ruimte is. Dis die woord anamnesis wat Paulus gebruik. Ek het in tradisie ontvang, dit wat in my oorgelewer is, doen dit tot my herinnering. Daai woord herinnering is nie maar net ek dink aan nie. Dis 'n aksie van gaan haal en bring. Onder leiding van die Heilige Gees word Christus se offer hier teenwoordig. Dis nie 'n nuwe offer nie, dis nie 'n ander offer nie. Dis dieselfde offer aan die kruis. Dis dieselfde offer aan die kruis wat manifesteer, 'n realiteit word in die Eucharistie, waarmee ons dan uiteindelik na God toe gaan. Die hele ritueel van die erediens is eintlik dit. As priesters kom ons na die Here toe, ons gee erkenning aan ons gebrokenhede, dit is hoekom ons sondes bely, ons bring ons offers na die Here toe, vrug van menslike arbeid en die aarde, ons bring alles in soos dit hoort na die Here toe, maar God het dit nie nodig nie. Ons kan niks wat ons doen offer om iets by hom te verdien nie. Maar, soos wat God vir Abraham die lam voorsien en sê, moenie Isak offer nie, hier is die lam, so kom die Here en sê, dankie my kinders vir hierdie gawes, ek het dit nie nodig nie, ek gee dit aan julle terug en ek maak dit meer, ek gee dit vir julle as die enigste offer wat julle red. Die offer van my seun, Jesus Christus, die offerlam. Ek gee dit vir julle, hou hieraan vas, eer dit, word hiermee een, dat ons kan een wees en kan word en wees. Dis die teologie van die Eucharistie. Dis nie 'n offer wat gebring word omdat ons nou vir Christus weer doodmaak elke keer as ons dit het nie. Dit is wat die Heidelbergse Katekismus lieg. Maar dit is nie wat die Katolieke Kerk glo nie. Dis nie wat die Katolieke Kerk glo nie. Ons moet baie versigtig wees vir hierdie leuns wat vertel word oor die Katolieke Kerk. So offer die Katolieke Kerk die Here weer en weer en weer? Die antwoord is nee. Is dit 'n ander offer as die een aan die kruis? Nee. Dit is die eenmalige offer, want die eenmalige offer van Christus is genoegsaam vir redding. En dit is belangrik. Dit is belangrik. Hoekom meng die Katolieke water en wyn? Daar is hierdie baie mooi gebed wanneer die wyn by die water gevoeg word. By the mystery of this water and wine, may we come to share in the divinity of Christ, who humbled himself to share in our humanity. By die misterie van water en wyn,
kom ons om te deel in die goddelikheid van Christus, wat homself verneder het vir ons om te kom deel in ons menslikheid. Toe die soldaat die spies in Jesus se sy gesteek het daar nie net bloed uitgekom nie, ook water. So iets daarvan word in die Eucharistie gewys. Iets word ook gewys van Jesus se eerste en laaste wonderwerk. Jesus se eerste wonderwerk is wanneer hy water in wyn verander, met die bruiloft van Kana, en sy laaste wonderwerk is wanneer wyn bloed gemaak word. Water in 'n sekere sin nog die menslikheid wat opgaan in die goddelikheid. Dis waarom daar so 'n druppeltjie water in die wyn gevoeg word. Van die begin af doen die kerk dan ook dit. Reg van die begin af doen die kerk dit. Daarom, die Eucharistie staan ook in verband met die samekoms tussen hemel en aarde, die samekoms tussen die stoffelike en die goddelike, die twee nature van Christus wat verenig word in een persoon, baie belangrik. Die Eucharistie verteenwoordig ook vir ons die toekomstige glorie, die bruilofsmaaltyd van die lam, ensovoorts. God gee Christus aan ons. Ons offers, wat ons nie, ons eie dinge wat ons doen, wat ons nie kan red sommer maar net nie, maar ons werk wat ons doen as priesters van die Here, omdat ons die taak het om die skepping in te bring na die Here toe, en ons bring dit na hom toe, hy vat dit, verander dit, en gee dit terug aan ons, as sy seun Jesus Christus. Die mis is die hemel op aarde. Dis hierdie groot hemelse liturgiese drama, wat nie net voor ons afspeel nie, ons neem daaraan deel. Ons neem daaraan deel. Dit is baie belangrik. Wat is die verband dan met theosis? Theosis gaan juis oor 2 Petrus 1 vers 4, sodat ons kan deel kry aan die goddelike natuur. Dit is wat ons in die kleine op 'n besonderse manier sien. Water, wyn word bloed, brood word liggaam. Ek as mens wat opgaan in die goddelike natuur. Juis, die Eucharistie gee vir my 'n platform en basis waardeur en waarvan af die theosis nou kan plaasvind, want wat ek eet en drink, moet ek ook word. Wat ek eet en drink, moet ek ook word. Ek moet Christus word, ek moet minder word, hy moet meer word. Laat ek eet Christus, ek word Christus verander. Selfs Luther het dit gesê, selfs Martin Luther het dit gesê. Die konneksie met theosis, om goddelik te word, deel te kry aan die goddelike natuur, meer te word as wat ons is. Om meer te word as wat ons is. Baie belangrik ek wil dit tog net weer beklemtoon, die buitetyd ruimtelike van Christus se offer aan die kruis, wat by elke erediens teenwoordig word, van buitetyd en ruimte af, inkom in tyd en ruimte, waar hemel en aarde dan ook saamtrek. Dit is ook baie belangrik, dat kyk ons na die Ou Testament, dan sien ons dat die mense in die Ou Testament kon net deel hê aan God, sy beloftes, sy verbond, in gemeenskap wees met God en met mekaar, wanneer hulle van die offers geëet het. Die offer is nie voltooi met die doodmaak van die dier nie, en die uitgiet van die bloed rondom die altaar nie. Die offer is voltooi wanneer die mense daarvan geëet het. En daarom lees ons dat as God sy verbond sluit met die mense van Israel in Exodus 24, eet God en die oudstes saam op die berg van die offer. So elke nagmaal, ons offer nie die Here weer nie, ons eet die offer. Ons offer nie weer nie, ons maak hom nie weer dood nie, maar ons eet nog die heeltyd van dieselfde offer. Soos van die Pasga offer in die Ou Testament. Weer sê ek, die offer is voltooi of voltrek. Die aksie van die offer is voltrek. Bereik sy doel, wanneer die persone nie net dit staan en bekyk nie, maar wanneer die mense daarvan eet. Want hulle word deel van die offer. En dis iets wat ons mis, want protestante het ook 'n beperkte konsep, 'n baie eng skewe siening van wat versoening is. Hulle het nie 'n theosis versoeningsbeskouing nie.
Dis net Christus sterf aan die kruis vir my sonde. Ek word verlos van sonde. Boef, poef, net so. Ek word nie verlos vir iets nie. Ek word nie verlos tot iets nie. Dis maar net boef, baf, ek is verlos van sonde. En ek word verklaar as sondeloos. Dis dit. En daarom hoef ons nie die offer te eet nie. Maar in die Ou Testament was dit anders. Nou kan mense sê, ons leef in die Nuwe Testament. Wel, Christus gebruik 'n Ou Testamentiese offer, naamlik die Pasga, om die nagmaal vanuit in te stel en sê, doen nou soos ek. En lees ons die vroeë Christelike kerk, dan sien ons hierdie konsep van offer vanuit die Ou Testament deur Christus se nagmaalsinstelling kontinueer. 'n Offer het effek, kry effek, bereik sy effek wanneer ek dit eet. Daarom, in die Eucharistie eet ek die offer. Nie ek offer in die sin van dat ek doodmaak nie. Maar al wat ek kan sê is, Here, al wat ek kan aanbied, is hierdie offer wat U self vir my gee, naamlik Christus. Ek maak hom nie dood nie, hy is doodgemaak aan die kruis en U gee hom nou weer vir my en ek eet dit. Ek eet dit elke keer. Dis die kontinuerende aksie wat plaasvind, die eet van die eenmalige offer. Nie weer 'n doodmaak en opnuut bring, doodmaak opnuut bring nie. Nie dit nie. Dis 'n karikatuur. Dit is 'n karikatuur van wat ons dan ook glo. Die nagmaal, vir ons as Katolieke is dit die bron van ons geloof. Dis die einddoel van ons geloof. Dit is hierdie ongelooflike sakrament van eenwording met God. So ongelooflike iets. En ons gaan in die toekoms nog 'n bietjie meer daaroor praat, veral as ons nou weer verder praat oor die fisiese erediensliturgie. Oor die fisiese erediensliturgie in elke heilige mis. Maar ek hoop vanmôre het jy so 'n bietjie van 'n ander persepsie begin kry oor wat ons regtig glo rondom die Eucharistie. Hoekom dit vir ons so belangrik is, wat dit is, eintlik wie dit is en hoekom. En ook hoe dat dit wat ons vandag glo as Katolieke Kerk in kontinuering staan met die kerk se belydenis nog al die eeue terug met al die kerkvaders wat ek vir julle dan ook gelees het en gewys het. Die Eucharistie is die tweede sakrament van inlywing. Nie omdat dit minder belangrik is nie, maar omdat dit die lewe, die Christelike lewe voed en onderhou, daardie Christelike lewe wat met die doop begin is, daardie Christelike lewe waartoe jy gebring is en waarby jy ingelyf is met jou doop. Die Eucharistie is die bron, die hoogtepunt, die doelwit van ons geloof, omdat dit niks minders is as Christus self nie. Hy wat homself vir ons kom gee, sodat ons in hom en deur hom en op grond van hom kan lewe. Baie dankie dat julle saam geluister het. Mag julle 'n besonderse mooi dag verder dan ook hê.